Hierdie is die een oorloop van die Noshop. En daar is die ander oorloop uit dieselfde dam uit na die Noshop toe. Siren tuona jani aari. Tuon taas jänän tuon taas. Pikku isi. Optrap sol. Kruet, kruet huomaan. Orta on pysyä. Die Kuisep Canyon met die Kuisep in volle vloed. Daar kom hy daar. 24 Januarie 2021.